Hallo en welkom by die Formasiereis. In die kern van ons menswees is die behoefte om ons lewe met ander te deel. Dit is nie goed vir die mens om alleen te wees nie. Ons is verhoudingswesens. Ons is gemaak in die beeld van God, wat in verhouding met mekaar staan, Vader, Seun en Heilige Gees. En ons verken in hierdie week hoe ons nader kan beweeg in die mens in ons lewe, deur mekaar beter te leer ken. Lees saam met my vandag se skrifgedeelte. En toe Jesus hom omdraai en hulle sien volg, sê hy vir hulle, wat soek julle? En hulle antwoord hom, Rabbi, dit wil sê as dit vertaal word, meester, waar is hy thuis? Hy sê vir hulle, kom kyk. Hulle het gegaan en gesien waar hy thuis was en die dag by hom gebly. En dit was omtrent die 10de uur. Andreas, die broer van Simon Petrus, was een van die twee wat dit van Johannes gehoor en hom gevolg het. Hy het eers sy eie broer Simon gekry en vir hom gesê, ons het die Messias gevind. Dit is, as dit vertaal word, die Christus. En hy het hom na Jesus gelei. Toe kyk Jesus hom aan en sê, jy is Simon, die seun van Jona. Jy sal genoem word Cephas, wat vertaal word Petrus. Die volgende dag wou Jesus na Galilea vertrek en hy het Filippus gekry en vir hom gesê, volg my. As jy God sou beskryf, wonder ek of jy die woord gasvry sou gebruik. Heilig, ja, regverdig, liefde, genade, ja, maar gasvry, dalk nie. En tog sê Jesus dat as ons wil weet hoe die Vader lyk, kan ons maar net na hom kyk. Hy is, die Vader is een. En in Jesus se uitnodiging aan die twee om te kom kyk waar hy bly, sien ons iets van God se warmte, sy verwelkoming raak. Om gasvry te wees, kos ons iets. Dit vra vir ons 'n ruimhartigheid. Dit vra opoffering van ons eie gemak en om op die behoeftes van ander te fokus. Ons maak 'n spasie vir ander. En soos ek dit sê, kan ek nie anders om te dink aan die hele lewe van Jesus nie. Hy verlaat die hemel, hy kom aarde toe. Hy offer sy lewe op vir ons en hy nooi ons om deel te hê aan sy lewe. In haar klein boekie, Becoming Gertrude, skryf Jan Peterson hoe sy as 'n 60-jarige, na jare as 'n toegewyde gelowige, vir die eerste keer besef het, dat die nagmaal is 'n simbool van God se gasvryheid aan ons. Hy nooi ons om by sy tafel te kom sit, om deel te hê aan die lewe wat hy vir ons gee. Ons verdien dit nie, dit word aan ons gegee as 'n geskenk van genade. En so nooi Jesus hierdie twee om te kyk waar hy bly. Nou ons huise is plekke wat dikwels vir ons 'n veilige hawe is, waar jy net jouself kan wees. Jou huis word die plek, dit is waarvan jy hou en dit word tentoongestel. En ook die areas wat so 'n bietjie opknapping of skoonmaakwerk het, is sigbaar. So om iemand in jou huis in te nooi, of dit nou jou fisiese huis is, maar ook die huis van jou hart, verg kwesbaarheid. In die tegnologiese wêreld waarin ons leef, kan ons dikwels daarvan weerhou om ons lewe so vir ander oop te maak. Op sosiale media sit ons dikwels net ons beste voetjie voor. Ons wys net dit wat mooi en goed is. Maar aan die ander kant van die muntstuk is daar dan ook selde mense wie ons werklik ken. Ons vrese en ons teleurstellings en ook ons gebrokenheid. Maar wanneer ons in gasvryheid ons lewe met 'n ander deel, kan dit lei tot groot transformasie in ons eie lewe en in ander se lewe. Dit was verseker so vir die twee wat tyd saam met Jesus gespandeer het. Na hulle tyd saam, waarin hy in ruimhartigheid homself met hulle deel, volg hulle hom. Hulle raak sy disippels. Maar dit kring ook uit. Andreas is so aangeraak deur sy ontmoeting met Jesus, dat hy sy broer Simon gaan soek. En Simon word Petrus. Petrus word instrumenteel om God se goeie nuus bekend te maak. Jesus se uitnodiging, een opregte daad van gasvryheid, verander alles. Die weg van Jesus is om ander te verwelkom, om vir hulle spasie te maak, om in gasvryheid te ontvang. Gasvryheid beteken om my eie gemak en gerief een kant toe te skuif en om in die behoeftes van ander te fokus. En Matteus 25 sê dat wanneer ons dit aan ander doen, doen ons dit aan hom. So vroeg in die Ou Testament lees ons hoe
Abraham 3 gaste ontvang. Hy maak vir hulle lekker ete en hy nooi hulle om saam te eet. En hy seën hulle met sy gasvryheid en ontvang self 'n seën wanneer hulle met hom die boodskap deel dat sy vrou Sara swanger sou word en 'n seentjie sou kry. Abraham neem hulle woorde ter harte en baie jare later skryf die Hebreërs wanneer hulle terugkyk na die belangrikheid van gasvryheid. Wanneer hulle sê wees gereed met 'n maaltyd of 'n bed wanneer dit nodig is, want sommige het immers gasvryheid aan engele betoon sonder om dit te weet. In jou tyd van stilte vandag wil ek jou nooi om te reflekteer op die persone waar jy gasvryheid beleef, wat vir jou spasie skep. En sal jy dan ook met die Here praat oor wat jy nodig het om jou lewe, jou hart ook vir ander oop te stel en hulle so in gasvryheid te ontvang. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons met oop arms ontvang. Here, dankie dat U ons raak sien en dat U ons ontvang net soos wat ons is en om dan by U tafel te kom aansit. Here, gee ons die moed en ook die wysheid om ons eie harte oop te stel vir ander. En in hierdie veilige spasie, hulle met liefde en diensbaarheid te dien. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen.